Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ja, dis Vrydag, kan jy glo, nog 'n week. Ons is in Jakobus, maar ons begin met Jakobus 3. En nou gaan ons vir 'n paar dae praat oor die tong, jou mond. En hoe jou mond jou in die moeilikheid kry, maar hoe jou mond ook vir jou lewe kan gee. Maar kom ons begin. Jakobus 3 vers 2. Hy sê: "Ons maak almal baie foute. Maar 'n mens wat sy tong in toom kan hou, kan dit ook met sy hele liggaam regkry." Wow mens, jou mond, né? Nee? Die wat mag van lewe en dood is in die mag van die tong of nee, nee, ons mond, hè, ons almal was al daar waar jy net iets gesê het en gesê het, "Ag, oh, nou kyk nou al hierdie moeilikheid. Kan ek nie net my mond gehou het nie?" Nee? Ja, te veel praat is die oorsaak van sonde, sê Spreuke. En so kan ek aanhou en aanhou. Die krag van die tong. Een van sy grootste kragte is dat as jy praat, dan hoor jou eie oor wat jy sê oor die lewe. En daar's 'n boek ek nou onlangs van hom gehoor begin kry. 9 inches, die inches hier tussen jou tong en jou oor. Hierdie breinstuk, hierdie denke, mond, oor, hierdie koneksie. Die lewe lê in die mond. Om positief oor jouself te praat, positief oor die lewe, positief oor God. Altyd afbreekend, altyd vloek, altyd skel, altyd reg om te beklei. Dit verwoes jou lewe. Mens, kom ons gaan hierdie volgende paar dae gaan ons ernstig praat oor wat kan my mond alles aktiveer, goed en sleg. Dieselfde mond wat jou in die hemel kan inpraat, dieselfde mond wat jou in die hel in kan praat, né? Nee? So kom ons begin 'n gebed vir 2, 3 dae gaan ons dit doen. Here, help my met my woorde. Help my om ag te gee. Hoe praat ek? Help my om as ek klaar gepraat het terug te staan en sê, "Ooh, hoekom het ek dit nou gesê? Waar kom dit vandaan?" Here, help my dat ek beter sal dink en kom konsentreer op my woorde, want daar's lewe in die mond. Daar's oorwinning, daar's victory, daar's groot dinge wat vir jou wag as jy jou mond oorwin. Kan jy alles oorwin, sê die Bybel. Kom ek bid vir jou saam vir die volgende paar dae. Hemelse Vader, baie dankie. U het beheer oor ons lewe aan ons gegee. En om beheer te vat oor jou lewe begin baie keer vat beheer van hoe praat jy, hoe bid jy, hoe vra jy, hoe sê jy dankie. Maar nie net geestelik nie, hoe praat ek deur die dag? Hoe praat ek met myself? Hoe praat ek oor omstandighede? Hoe praat ek oor die land? Hoe praat ek oor politiek? Hoe praat ek oor my huwelik? Hoe praat ek oor my kinders? Here, dis die mag is in my mond. En Here, ek wil nie net vandag bid vir vandag nie, ek wil bid vir die volgende paar dae wat ons oor die mond gaan praat. Dat U vir ons sal wys, ewe skielik in die middel van die dag, net ewe skielik hierdie brainwave gee. Hey, hoe praat jy? Luister gou, onthou jy wat het jy vanoggend gebid? Luister gou, dink gou, hoe praat jy? Dat dit nie net in die oggend oordenking is nie, maar laat dit heeldag by ons bly. Hoe praat jy? Hoe gebruik jy hierdie wapen? Hierdie wapen van oorwinning, jou mond. Hoe gebruik jy dit? Dankie daarvoor, Here. Help ons vandag. Dankie dat U ons gaan help in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.